Nou ek het gister gesê dat as dieselfde frekwensies bymekaar kom, het dit 'n groot effek. Nou onthou jou woorde, jou gedagtes het alles 'n spesifieke frekwensie. En as jy in 'n negativiteit is, né, sit jy jou liggaam, emosies, alles in daai frekwensie. Nou kom jy nog by iemand anders en jy praat oor hierdie negativiteit, of dit jou gesondheid, of die land, of die ekonomie, of wat ook al is, né, dan raak daai effek net groter, want nou praat daai persoon saam, en julle is later so negatief, dat, man, julle wil die land verlaat, né, daar's mense wat hulle in 'n siekte inpraat. Nou sê ek, wat is die amazing effek dan, as ons net 'n ander gesindheid het? Ja, daar sal altyd uitdagings wees, maar hoekom begin ons nie die positiewe oplossings gesels? Ons begin bietjie fokus op die dankbaarheid nie, en kry iemand wat dan saam met jou praat. Man, later voel jy so goed, dat geen probleem is meer te groot vir jou nie. En dis wat ek net wil sê, ons moet pas op, wat is die emosie wat ons toelaat, want dit het 'n effek.